Welkom by Môre Ondersoeklik, jou 5 minute interaksie met die moontlike toekomste. Ek is Rian van Vuuren, jou gasheer. In hierdie episode ondersoek ons 'n idee wat visionêre en organisasies begeester: die massiewe transformatiewe doel of MTD. In die wêreld waar kunsmatige intelligensie alles teen blitsspoed hervorm, is 'n MTD nie net 'n mooi slagspreuk nie. Dit is 'n baken wat ons help om die moontlikhede en die uitdagings van hierdie era te navigeer. Kom ons ondersoek wat 'n MDT is, hoekom dit in die KI-era saak maak en hoe dit die toekoms kan vorm waar tegnologie ons menslike potensiaal versterk. Wat is 'n massiewe transformerende doel? Dit is nie 'n doel in jou alledaagse missieverklaring nie. Dit is 'n groot, gewaagde visie wat mense en organisasies dryf om globale uitdagings aan te pak. Dink aan iets wat inspireer, transformeer en fokus op 'n groter doel as wins. Dit kom uit 'n wêreld van eksponensiële organisasies, maatskappye wat innovasie gebruik om planeetskaal impak te maak. Neem TED se MDT, idees wat die moeite werd is om te versprei, of Google se organiseer die wêreld se inligting. Dit is duidelik, kragtig en rigtinggewend. Hoekom is dit belangrik in die KI-era? KI is nie meer wetenskapsfiksie nie. Dis 'n krag wat nywerhede, ekonomieë en selfs ons daaglikse lewens verander. Van masjienleer tot generatiewe KI, tegnologie groei eksponensieel. Maar met groot krag kom ook groot verantwoordelikheid. KI bring etiese vrae, soos werksverplasing of die risiko van bevooroordeelde algoritmes. 'n MDT dien as 'n suiderkruis wat ons kan help om KI vir beter uitkomste te stuur, nie chaos nie. Soos futurist Pieter Diamante sê, hou 'n duidelike doel ons gefokus te midde van tegnologie se eindelose moontlikhede. Voorbeelde in aksie. Kyk na KI-gedrewe organisasies met 'n sterk massiewe transformatiewe doel. OpenAI se doel is om kunsmatige algemene intelligensie te ontwikkel wat die hele mensdom bevoorbeeld. Dink aan oplossings vir klimaatsverandering of siektes. Anthropic fokus weer op veilige, betroubare KI, terwyl DeepMind streef om intelligensie te gebruik om die wetenskap te bevorder. Dan is daar ook XAI met hulle kosmiese MDT, om KI te gebruik om 'n ware aard van die heelal te verstaan. Hierdie MDTD lei nie net tot innovasie nie, maar lok talent, beleidspanne en verminder risiko's soos KI-misbruik. MDT's is nie net vir maatskappye nie, maar ook vir individue. Stel jou onderwyser voor wie se MTD is om leer wêreldwyd te demokratiseer met KI-platforms, of 'n aktivis wat KI gebruik om ekosisteme te herstel. Danksy KI-gereedskap soos generatiewe modelle kan selfs klein aksies nou globale rimpelings veroorsaak. Pieter Diamantis se eie MDT is om die entrepreneurs te inspireer vir 'n oorvloedige toekoms. Wat is jou massiewe transformatiewe doel? Die toekoms van MDT's met KI. Teen 2030 kan KI roetinesake oorneem, wat ons vrymaak om doelgedrewe passies na te jaag. Dit kan 'n kreatiewe revolusie ontketen, waar MTD's meer samewerkend en wêreldwyd word. Stel jou KI-platform voor wat jou help om jou persoonlike MTD te skep, wat innovasie op 'n skaal aanwakker. Maar daar is uitdagings. Die wedloop om KI te domineer kan etiek in gedrang bring. Dink aan bevooroordeelde algoritmes of ongekontroleerde stelsels. 'n Sterk MTD hou ons geanker sodat KI menslike waardes soos empatie en kreatiwiteit versterk, wat masjiene nie kan namaak nie. Die uitdaging. 'n MTD is kragtig, maar nie maklik nie. Dit vereis 'n duidelike ontwerp, deurlopende toewyding en aanpassing om relevant te bly. Organisasies moet inspirasies met praktiese uitvoer balanseer, sodat die MTD 'n leidende lig bly, nie 'n hol frase nie. Jou wegneem boodskap. Wat is jou massiewe transformatiewe doel? In die KI-era is dit 'n keuse wat elkeen van en dalk een van ons belangrikste stappe. Dit gaan nie net oor tred hou met tegnologie nie, dit gaan oor doelgerig lei. Kom ons vorm 'n toekoms waar KI ons grootste drome dien. Bly geïnspireer en bly kyk na die sterre.